Vandag is 21 Junie 2023. Ek lees vir jou Lukas 8 vers 24 tot 25. Toe staan Jesus op en bestraf die wind en die golwe. Hulle het bedaar en daar het stilte gekom. Toe sê Jesus vir hulle, "Waar is julle geloof dan?" Maar hulle was verskrik en verbaas en het vir mekaar gesê, "Wie is hy toch? Hy gee bevele aan die wind en water en hulle is aan hom gehoorsaam." Mense wat getrou die pad met Jesus stap, beland dikwels in krisisse, lewensgevaar of doodloopstrate. Toch ontdek hulle ook dat Jesus by hulle is. Dis in vrees en dikwels pyn deur, word hulle vervul met hoop en vrede, wetende dat Jesus die laaste woord sê en oor alles in hemel en op aarde regeer. Ek was hulle 'n paar keer in my lewe in sulke omstandighede. Die winde van probleme huil in jou ore, dit sweep die water op in sulke hoë golwe, dat mens bang raak. Eers probeer jy alles in jou vermoë om daar uit te kom, op jou eie, maar naderhand gooi jy tog die roeisbaan neer, want alles lyk so hopeloos. Die woeste wind steel ons geloof en het maak dat ons wil weghardloop. Maar waarheen? Die bote is besig om vol water te loop en daar is nêrens omheen te gaan nie. Verder hoor God oënskynlik nie ons noodgebede nie of sien hy ons nie vandag raak nie. Miskien slaap God vandag. Maar vandag kan ons weer hoor. Ons glo in 'n almagtige God. 'n God wat baie groter is as ons storms. Met een sagte woordjie kan God die see om jou rustend en kalm maak. God slaap nie. Hy sal nie toelaat dat jy sink nie. Hy kan en sal die storm stil maak. Ons moet net glo dat hy dit kan doen en sal doen. Ja, ook vir jou storm. Glo dit net. Kom ons bid saam. Hemelse God en Vader, dankie dat U steeds vandag by ons betrokke is in ons lewens. Ja, ook tydens storms in ons lewe. Help my asseblief deur hierdie storm wat ek tans beleef. Amen.